Nee, dat denk ik hier niet van, nee. Het is donderdag die 20ste december 2018. Hier is ons Namibia trip. Brandberg, spitskoppe, sausage fly. Hier is de White Lady. Brandberg Lodge. Ons ry nou na die paadjie toe waar in die kampplekke is. In die lodge het sy ingang en dan moet jy fisies uit die ingang van die lodge uitkom om na die kampplekke toe te kom. Regtig nou nie skadurike kampplekke, maar dis mooi en dis baie skoon. Daarso bly die personeel wat die kampplekke skoon hou. Hulle is so effe lawaaiig vroeg aand, maar laat aand is hulle stil. Ons sien ons nie, daar is baie staanplekke, die staanplekke is moe groot. Baie van hierdie plat bosse, wat hulle soort van uitgehol het onder, waarin jy met jou stoel kan inkruip. Dan hierso waar staan voortrekker, dis die ablisies. Hy het een hekkie voor, en hy het nie een dak nie. So hierdie is bijvoorbeeld staanplek nummer 3. Daai is storte. Is ook net, hy het nie dak nie, hy het net 'n stortkop. En dan het hulle donkie, wat hulle stook, vir warm water. So daar is staanplek nummer 9. Toe ons ingeboek het, het sy vir ons gesê, staanplek 8, 9 en 10. Is waar die meeste koelte is. Reg voor ons is 10. Daar kan jy ons tafels en ons stoele sien. Ons het volgend besluit, ons gaan oppak en hierdie stoel hier los en dan na die lodge toe gaan om te hoor, daar's beach buggies waarmee jy kan ry en ons allerhande toere ons wil gaan hoor het te lyk daar, ons wil ook net van die omgeving begin verken. Is rarig moer warm, is nou 11 uur, het voel of het piek warm is. Wat nog van hierdie kamp vloe, is baie stil. Hier is maar 3 mense hier gewees, 2 van hulle het opgepak, so ons is die enigstes, maar ek reken, hiervoor kan jy nou sien, is een groot area, hier kom overland trokke, denk ek, met besoekers, die klomp jongetjies, want hier is een groot kombuis area, waarin hulle kombuis maak en so aan, en dan hiervoor is die tented camp, as jy nou jou tent wil, nou nie wil opslaan nie, en daar wil kom bly. Dit is nogal naas, want dit is onder die groot bome, sien jy? Ja. En dan, verduidelik die guides nou maar vir jou net, ry nou net maar met die paadjie langs, dier die OAB rivier. U-A-B, ne, OAB. Ja. Die OAB rivier, ja. Goed, hier is iemand bezig om skoon te maak. Ok, so die guide, kan hy eers nou naam onthou nie, maar Kater. Hallo! Kater. Kevin. O, Kevin. O, ja. Ek het hom gekater. Hy sê, ons moet net die paadjie volg, en dan sal ons allerhande goeie sien. So. Nou volg ons die paadjie. So, ek gaan nie soveel afneem van die paadjie nie, want ons het die GoPro aan. Van die GoPro sien, en as ons hier vast sit, ons het baie water gekoop.